sons kyk van die dag, vind jy Godse liefde en jou krag vir die nuwe dag. Goeiemôre liewe kyker, ek is vanmôre regtig baie bly om hierdie boodskap wat die Here op my hart gelê het mee toe kom deel. En ek is baie bly dat ek vanmôre so bevoorreg is om in jou huis te kom kuier saam met jou. Al is dit nou deur 'n skerm vanmôre, weet ons dat die Heilige Gees is nie beperk tot 'n area nie. En ek glo in my hart dat die boodskap wat ek vanoggend met jou deel, het die Here regtig waar deur die Heilige Gees in my hart kom lê. Dis nie vanmôre 'n baie lang boodskap nie, maar ek dink dis 'n baie belangrike boodskap vir baie mense wat daar buite sit vandag. En ek wil jou nooi dat ons eers gaan saam lees daar in Handelinge 4 vanaf vers 11 tot 12. Hy is die steen wat deur julle die bouwers verag is, wat 'n hoeksteen geword het. En die saligheid is in niemand anders nie, want daar is ook geen ander naam onder die hemel wat onder die mens gegee is waardeur ons gered moet word nie. Ons sien in vers 11 praat die woord en hy sê dat Jesus was 'n steen wat deur die bouwers verwerp was. Dit was 'n steen wat hulle nie wou inbou nie. Dit was nie deel van hulle plan hierdie steen nie. En tog het hierdie steen die hoeksteen geword. En ek wil vanmôre met jou so 'n bietjie praat oor stene. Jesus sien hierso op my tafel vanmôre het ek 'n halwe baksteen. Nou, die wat hulle huis gebou het, weet dat wanneer ons bakstene bestel en dit word by ons afgelewer, dan kry ons heel bakstene. Ons bestel nie halwe bakstene nie. Daar word by ons perfekte volstene met dieselfde vorm afgelewer, want dit maak die bouwerk soveel makliker, dit maak het soveel beter om te bou. Maar in die proses van aflaai baie keer, dan val van hierdie stene en hulle breek. Daar kom skade en dus dit gebeur net. Hierdie stene val en dit breek. Maar baie keer dan is dit ook die bouwer wat hierdie baksteen met sy troffel vat en hy kap hom, hy breek hom opsetlik. Jy sien, terwyl ek na hierdie boodskap gedink het, het die Heilige Gees met my gepraat en het vir my gesê dat ek moet verstaan dat halwe bakstene word slegs gebruik daar waar 'n verandering moet plaasvind. Daar waar 'n vensterraam ingebou moet word, of 'n deurraam ingebou moet word, of 'n dakkap deurgaan, daar gebruik die bouer halwe baksteen, want dis iets wat die normale vloei van die muur onderbreek. Wanneer ons reguit muur net bou, dan kan ons aanhou met vol bakstene bou, sonder om enigsins een baksteen wat half is in te bou. Maar ek wil vanmôre met jou so 'n bietjie gesels oor jy en ek, die halwe baksteen. Jy sien, hierdie halwe bakstene het geen nut totdat daar 'n verandering moet kom, totdat die bouer nie 'n vol baksteen kan inpas nie. En kom ons praat vanmôre so 'n bietjie oor halwe bakstene. Jy sien, Jesus Christus, hy was ook gebruik as 'n baksteen. Hy was ook gekap en gebreek na 'n halwe baksteen toe. Jy sien, want daar moes 'n verandering kom. Daar het 'n probleem ontstaan. Sonde was 'n probleem gewees en om vir ons 'n deur te maak terug na die Vader toe. Hoewel daar moes baksteen gebreek geword het. Dit was nie 'n normale vloei nie. En daarom moes Jesus Christus, moes hy ook gebreek was en was hy 'n verwerpte steen. Maar ons weet dat die woord sê dat hierdie selfde steen het 'n hoeksteen geword. Dit het 'n verandering in rigting gebring. Jy sien, 'n hoeksteen kom nie gelê op 'n reguit muur, dit lê in 'n hoek. Daar waar 'n rigting verandering plaas geword het. Daar het rigting verander toe hierdie verwerpte steen ingebou was daar. Maar hy was 'n verwerpte steen. En ek wil vanmôre met jou praat wat dalk na hierdie program kyk. Jy is ook dalk vanmôre 'n halwe baksteen. Jy sien, die lewe het jou ook miskien iewers laat val, of jy het iewers te as jy gekap. Want in hierdie lewe wat ons lewe, is dit 'n normale ding vandag. Is dit
iets wat gebeur in ons lewe. Daar kom iets jou pad langs en jy tel 'n breek op. Die lewe gee jou 'n hou en jy breek en jy val een kant. En jou vyand kom vertel vir jou, jy is nou net halwe steen. Jy is nou verwerpte steen. Jy het nie meer 'n plek in hierdie muur nie. Miskien was dit jou eie oorsaak dat jy geval het, ek weet nie vanmôre, maar dis irrelevant. Die feit bly staan, jy lê vanmôre miskien as so halwe baksteen een kant alleen. Ek wil jou vertel vanmôre dat Jesus Christus, hy was ook in 'n tuin alleen waar hy gebreek was, waar hy stikkend was, en hy verstaan vanmôre dat hoe om 'n verwerpte steen te wees. En ek wil vir jou sê vanmôre dat wanneer ek hierdie woord van God lees, dan sien ek dat hierdie hele woord, hierdie hele storie, elke storie waar God 'n mens gebruik, was dit halwe stene gewees. Jy sien, wanneer ons Dawid kyk, dan kom Dawid ook op 'n plek waar hy val en hy breek. Maar God gebruik hom. Ons kyk na Jakob. Jakob kom by 'n plek waar hy breek, maar God gebruik hom. Ek wil amper vanmôre vir jou vertel dat daar is 'n leemte, daar is 'n gat wat God in die samelewing met jou wil toebou as halwe baksteen. Daar is 'n plek vanmôre vir jou wat Jesus jou wil gebruik met jou gebrokenheid, met jou, miskien net jou halwe lewe wat jy het wat voor jou lê. Miskien net die ou stukkie wat oorgebly het van jou. Ek wil vir jou sê, daar is 'n gaatjie vanmôre wat die bouer van bouers is, die een wat die steen nie verwerp nie, die een wat 'n samelewing kan bou, wat 'n lewe kan bou uit halwe bakstene uit. Ek onthou daar in Zenien, daar's 'n man wat sy motorhuis se een muur net met halwe bakstene gebou het, en dis ongelooflik die effek wat jy daar uit kry uit hierdie muur met halwe bakstene. Ek onthou dit tot vandag toe. En ek wil vir jou sê, God bou iets moois met halwe bakstene. Jy hoef nie vanmôre een kant te lê nie. Jy hoef nie vanmôre te dink dit is die einde nie. Jy hoef nie vanmôre daar te lê en dink jy is nou maar 'n verwerpte steen. Jy's net die helfte werd nie. Nee, ek wil vir jou sê, liewe vriend, hoor my vanmôre. Daar is 'n groot waarde vir jou. Jy sien, God wil daai, juis daai gebreektheid, juis daai gekaptheid in jou lewe, juis daai val wat veroorsaak het dat jy net 'n halwe baksteen is vandag. God wil jou juis dit gebruik. Want daar waar verandering moet plaasvind, daar waar 'n deur moet inkom, daar waar 'n venster dalk moet inkom, daar het God jou vandag nodig. Daar wil hy jou gebruik, want jy pas net mooi in daar. Jy sien, waar 'n halwe baksteen gebruik moet word, pas 'n heel baksteen in nie. En ek ervaar so vanmôre dat hierdie boodskap is vir iemand wat hierna kyk vanmôre. Jy het seer gekry, die lewe het jou hou gegee en jy het geval en jy kom net nie op nie. Jy voel waardeloos en elke keer dan kom die samelewing en hy vertel vir jou, jy is waardeloos. Ek sê vir jou vanmôre, hoor my wat ek vir jou sê vanmôre. Jy is kosbaar en waardevol vir Jesus. Jy is nie 'n verwerpte steen by hom vanmôre nie. Jy sien, die samelewing van vandag wil die ideale prentjie, die ideale baksteen, wil hy vir jou wys en vir jou sê, as jy nie so lyk nie, as jy nie so perfek gevorm is nie, as jy nie reg gebak is nie, dan is daar nie vir jou plek nie. O, nee, dis nie die waarheid nie. Die waarheid is, Jesus het juis gekom vir hulle wat gebroken is, juis vir hulle wat verbrysel is, juis vir hulle wat een kant vandag lê, wat verwerp voel. Hy loop en tel halwe bakstene op en hy bou 'n pragtige ding met jou lewe. O, hy wil jou gebruik, vriend. Hy wil jou stukkend gebruik tot eer en verheerliking van sy naam. Jy sien, baie keer is jy dalk 'n steen wat uit 'n vorige gebou uitgebreek was. Jy sien, daar's nog 'n bietjie sement, 'n ou pleister wat op jou vaszit vanmôre. Jy lê dalk eenkant en jy dink, ag, ek is nie meer iets werd nie, maar kyk hoe sit die ou lewe nog op my vas. Kyk hoe sit die ou gebou nog aan my vas vanmôre. Ek kry dit nie van af nie. Hoor my vanmôre, liewe vriend. Wanneer Jesus jou optel, wanneer jy toelaat, laat hierdie bouer jou vat, sal hy sorgvuldig
hierdie ou sement, hierdie ou pleister sal hy van jou afkap, versigtig, want hy wil nie die steen seer maak nie, maar hy wil ontslaan raak vanmorgen. Vandaar die goed wat maak dat jy nie kan inpas vanmorgen by die plek waar hy jou wil inbou nie. Jy sien, ek het baie sulke bakstene gesien, ek het na die dag by een plek voorbij gery waar hulle gebouw afgebreek het, en ek het gesien hoe sit die arme mensies daar, en hulle is bezig om hierdie bakstene sorgvuldig af te kap en skoon te maak, want hy het 'n droom oor hom. Hy sien sy huis wat hy gaan bou met daai ou tweedehandse baksteen. Hy gee nie om of hy half is nie, want elke ene wat hy optel is 'n gaatjie wat hy toemaak. Jy sien, hy haal daar die ou sement af, daar die arme mensies daar langs die pad, en vanmorgen wil Jesus vir jou ook, hy wil daai ou goed in jou lewe, sal hy sorgvuldig kom afkap, want hy het 'n plek vir jou waar hy jou wil inbou. Hy het 'n spesifieke taak vanmorgen vir jou, want hy het jou te lief om jou te verwerp. Jy sien, hy ken dit, hy weet daarvan, hy weet hoe dit voel om verwerp te word. Hy weet hoe voel dit om 'n halwe steen te wees. Maar hoor my vanmorgen, lieve vriend, wanneer jy toelaat vanmorgen, en wanneer jy jou gebrokenheid vanmorgen na Jesus toe vat, dan vat hy jou en hy bou jou in sy plan. Hy bring jou op 'n plek wat jy deel vorm van sy gebou wat hy besig is om te bou. Ek wil jou vanmorgen vra, hou op dat die ou vyand vir jou vertel, jy is nutteloos. Vanmorgen, net soos wat jy is, met jou ou sement aan jou, met jou gebrokenheid vanmorgen, wil jy nie vanmorgen daar op jou knieë gaan sommer en net vir hom vra, Here Jesus, ek is hierdie halwe baksteen, ek is hierdie ou baksteen met al die ou pleisterstukke van die vorige gebouw wat ek in betrokke was, die vorige foute in my lewe wat ek was, die vorige sondes wat ek in was, al die goeder sit aan hierdie baksteen vanmorgen vast, maar Jesus gaan jou nie verwerp nie. Lieve vriend, die wereld kan jou verwerp, die wereld kan jou een kant gooi, want hulle kyk vanmorgen dalk vas en daar die fout van jou, hulle kyk vanmorgen dalk vas en al daar die ou stukke van daar die verlede wat nog aan jou vas plak, soos 'n stigma. Hoor my vanmorgen, lieve vriend, Jesus wil jou gebruik. Hy wil jou skoonmaak, hy wil jou inpas in sy prentjie. Want ten spyte van jou gebrokenheid vanmorgen, het hy jou so lief, dat hy sal jou nooit verwerp nie. Hy sal jou nooit een kant toe gooi nie. Hy sal nie jou vanmorgen vergelyk, miskien met 'n heel steen nie, maar hy sal jou gebruik daar waar hy verandering wil bring. Daar waar spesifieke gaatjie is vanmorgen. Miskien is jy die hoeksteen in iemand anders se lewe. Miskien sal jou getuienis die hoeksteen word wat ander na sal kyk. Miskien sal jy die halwe steen wees wat die deur vorm vir iemand om Jesus te ken. Jy sien, God die Vader moes ook vir Jesus breek om daar die deur te bou vir my en vir jou om na hom toe te gaan. Ek wil jou nooi vandag, daar wil jy sit vanmorgen, wil jy nie sommer, as jy saam met hierdie boodskap voel vanmorgen, as jy vanmorgen voel, jy is hierdie steen vanmorgen, wil jy nie daar waar jy is, net sommer op jou knieë gaan en net jou hart en jou gebrokenheid voor hierdie bouwer van bouwers, die herbouwer wat nie bou uit halwe steenheid, wil jy nie net sommer vanmorgen daar vir om jou hart en jou fout gee nie. Kom ons bid vanmorgen saam. Onse liewe hemelse Vader, dankie vanmorgen dat U nie ons halwigheid en ons gebrokenheid gebruik om ons te verwerp nie. Dankie dat U nie vanmorgen daarna kyk nie
Maar wanneer u vanmorgen ons kyk, dan sien u 'n goddelike plan. O, dan sien u potensiaal vir ons, Here. U sien 'n duur gekoopde halwe steen vanmorgen, wat in 'n spesifieke plek in die plan inpas. En ek bid vanmorgen, Vader, vir elke mens wat vanmorgen geraak word deur hierdie boodskap, en vir elke halwe steen daar buitekant vanmorgen. O, Here, dat u deur die groot liefde en die genade vanmorgen hierdie mense sal optel en sal skoonmaak. O, Vader, dat u hulle vanmorgen sal ek verstaan deur die Heilige Gees, dat u het hulle nie verwerp nie, u het hulle nie verstoot nie, u wil van hulle hoeksteen maak, u wil hulle gebruik in 'n spesifieke plek in hulle lewens, u wil 'n verskil maak met hulle in ander se lewens, Vader. Dankie vanmôre dat u lief is vir ons, Jesus. Dankie dat u rondloop en staalbestene optel, dat u vanmôre rondloop en vuilstene met ou sement optel en dit sorgvuldig skoonmaak en so een vir een inbou, lewende stene, 'n koninkryk vir u. Ons loof u vanmôre. Ons dank u vanmôre. Dankie Heilige Gees dat u die soete trooster is vanmôre. Dat u die een is vanmôre wat elke steen skoon was, optel en versorgvuldig vasdruk vanmôre. Dankie Heilige Gees dat u ons vanmôre versterk en dat u ons vertroos. Ek loof u naam vanmôre. Dankie Here Jesus vir hierdie boodskap wat u aan my gegee het. Mag u dit seën vanmôre. Mag u vanmôre asseblief deur die krag van die Gees van God, ja, elke halwe steen aanraak en inbou, Here, dat ons nie sal rond lê nie. Vader, ek bid vanmôre vir ons wat gesond is, ons wat reeds ingebou is, Vader, dat ons nie sal loop en stene verstoot nie. O, maar dat ons elke halwe steen sal optel vanmôre. Elke halwe steen laat ons pad sal optel vir u bring, dat u dit kan inbou, want elke steen is 'n lewende steen vir u. Ek dank u in Jesus naam. Amen. In die môre, dou voor dag, vra ek God se genade en krag vir die nuwe